Ons bespreek vanoggend die staatsrede vanuit 'n ekonomiese oogpunt en ons het vir Dr. Rulof Botha, 'n ekonomiese raadgewer van die Optimum Beleggingsgroep hier by ons in die ateljee. So goeiemôre en hartlik welkom. Goeiemôre julle. Goed, Rulof, ek wil begin deur te sê, jy was 'n interessante berig gewees op Netwerk 24 waarna hulle jou dan nou aangehaal het en jy's van mening dat jy vir president Ramaphosa as jy nou 'n punt vir sy staatsrede moes gee, sy 95% gegee het. Ja, dis reg. Goed, so kom ons begin met wat was van die bemoedigende aspekte van die staatsrede? Wel, ek moet sê, ek dink nie ons het genoeg tyd om deur alles te gaan vandag nie, maar dit was 'n ongelooflike lang dokument. Party mense het gesê dit was 'n bietjie te lank. Ek dink hy kon nog 'n rukkie aangehou het, want daar was nog nooit 'n staatsrede waarin daar soveel spesifieke maatreëls aangekondig is nie. En uit die aard van die saak uit, die president is 'n politikus. So hy het die geleentheid gebruik om so klein bietjie te spog oor van die inisiatiewe wat hy reeds in werking gestel het, soos die projekbestuurskantoor by sy kantoor. Ja. As mens kyk net na die groot items waarna geraak het, is die ooreenkomste met die kabinet. Mm-hmm. Waar hulle moet aan sekere vereistes voldoen, anders gaan hulle dalk nie meer in die kabinet wees nie. Ja. In die enigste manier waarop hulle dit kan doen. En ek dink meeste mense kyk dit mis. Is indien hulle meer vaardige mense aanstel in hulle departemente. Maar nou moet ons onthou met ons arbeidswetgewing in Suid-Afrika. Die Kusato is al gesê, is die staart wat die hond swaai. En dit het verander. Dit het verander. Maar die feit van die saak is, dit is nie maklik vir Shamila Batoy om van die Zuma-aanstellings by die Nasionale Vervolgingsgesag onmiddellik ontslae te raak nie. Dit is nie maklik vir die nuwe kabinet om die relatief, nie allemaal nie, maar baie van die onbevoegde en oneerlike senior staatsambtenare sommer net se muur af te dank nie. So dit gaan 'n rukkie neem. Maar ek is baie bemoedig daardeur. En dan natuurlik, veral wat betref die infrastruktuur, toe hy daai woorde genoem het van, hier is nou projekte wat ons gaan nou begin om sement aan te maak. As hy dit nou beloof, en ek is oortuig daarvan, ons gaan sien dat daar, veral byvoorbeeld die Umzimbumo-dam in die Ooskaap, en 'n paar groter en paar kleiner projekte. Ja, goed, ek wil nog iets aanhaal, want ek weet hulle het verwys na die feit dat jy verbaas is oor die toespraak, of was oor die toespraak, en jy het gesê dat daar 'n hele paar praktiese beleidsmaatreëls aangekondig is, wat of reeds begin is, of wat binnekort die lig gaan sien. So dit is redelik bemoedigend en positief, vir die algemeen. Ja, dit is baie bemoedigend, want en het 'n interessante ding het hy ingebring. Hy het gesê, hy het nou mense aangestel in sy kantoor, wat moet gaan kyk na die struikelblokke in die pad van hervorming. Nou, jy weet, tot nou toe het ons gepraat van die struikelblokke in die pad van groei. Ons wil ekonomiese groei hê, ons wil werkskeping hê. En hy het dit uitgesonder as, min of meer uitgesonder as die nommer 1 probleem in Suid-Afrika, wat ek al 'n dekade lank sê. Mm-hmm. Hierdie obsessie met grondhervorming. Jy weet, as jy 'n plakker is in Gauteng, dan wil jy nie plaas hê nie. Wat gaan jy met die ding doen? Ja. Jy wil 'n werk hê en 'n dakboek aan jou kop. Ja, presies. Maar jy hier nuwe marxiste wat hier rondloop, jy weet, en sê nou, jy weet, ons wil nou almal plaas hê, jy weet. Ek meen dit is absoluut belaglik. Ja. Die president is intelligent genoeg om te weet dat op die oomblik in Suid-Afrika voed ons 'n groot deel van die res van Afrika en is ons die enigste land behalwe Mauritius in hierdie kontinent wat voedselsekerheid het. Mm-hmm. En hy gaan nie lol daarmee nie. Mm-hmm. Maar nou praat hy van struikelblokke in die pad van hervorming. So dis baie duidelik dat daar is mense. Ek het nou soveel woorde gesê, hier's mense wat my probeer keer om die regte ding te doen sodat ons die struikelblokke in die pad van groei uit die weg moet ruim. So dit, jy weet wat dit vir jou sê, is dit gaan 'n bietjie langer vat as wat dit sou gevat het, maar ons is besig om in die regte rigting te beweeg. Danksy meneer Ramaphosa. Goed, gepraat van grond en iets soos voedselsekerheid byvoorbeeld, kan landbouers tevrede wees en voel oor enige nuwe benaderings tot die ondersteunende beleid? Ek glo dat 'n landbouer sou 'n klein bietjie bemoedig gewees het deur sy verwysing na wat hulle nou doen met die hoenderbedryf. Ek is verbaas dat hy nie die katoenbedryf genoem het nie. Jy weet, 'n dekade gelede het ons 1000 hektaar droëland aangeplant. Mm-hmm. Dit is nou 20000 hektaar. Jy weet, ons het ons opbrengs in 'n kwessie van 7 jaar verhoog van 5000 ton katoen na 50000 ton katoen. Daardie hele bedryfstak is weer, hy floreer weer. En nou is dit die tweede fase. Dis nou die verwerking, nagaring en iets meer. En die verwagting is van Katoen SA dat hulle in die volgende paar jaar 75000 werksgeleenthede kan skep. Mm-hmm. En dit is as gevolg van 'n samewerkingsooreenkoms tussen die regering, boere
en organisaties wat katoenprodukte gebruik. Ik wil nou nie name noem nie, maar als bekende kleinhandelaars wat ook hierbij betrokken was, en wat geld gegee het en moeite gedoen het. Je weet, voor ik vergeet, ik moet vir julle sê en vir die kijkers, dat daar is nie een probleem in hierdie land, wat nie opgelost kan worden. Als ons die rechte beleid het, nummer 1, en nummer 2, vaardige mense om daar die beleid in werking te stellen. Ons het dit vir 'n dekade nie gehad nie. Ons het pathetiese beleid gehad, en onbevoegde mense, wat nie toerekenbaar was vir hulle dade nie. En dit is nou bezig om stadig maar zeker te veranderen. Ik denk ook, mens besef nie, om terug te gaan soos die zondag gister, wat iemand op camera getuig. Want die werkelijkheid waarin hierdie ouens leef, wat vir 10 jaar gesiene dinge loop fout, maar het wil regstel, kan doodgemaak word. Ek denk nie, ons denk, sien, noem jy die ouens wat skelm is. Jy weet, maar op die einde van die dag gaan die ouens jou kan doodmaak. Maar dis feit, as jy nou denk, kan jy nou denk, die Estina project het soos die katoen ding gewerk. Alles wat hulle aangepak het, in die 10 jaar, dan is daar hoop, as ons die rechte mense in die rechte plekke kry. Want ek het nie eens geweet van die katoen nie. Vir my is nie, ek gaan iets Google, ek het niets geleer. Dit is een wonderlijke story. Ek het een rubriek onlangs daarover geskryf. Ja, fantastisch. En uit die aard van die saak uit is hierdie Zoopta beskermer, ach, ek bedoel die openbare beskermer. as mens kyk na die gastenlys na 50ste verjaardag. Nee, sy gaan ook... Ek bedoel, dit is ongelooflik. Sy draag sal vast. Almal wat gekant is, teen meneer Ramaphosa, was daar geweest. Was daar, ja. En hoe vinniger sy verdwijn, hoe vinniger sal daar so grote hervorming in die land plaasvind. Ja, nee, stem sal. Ek sal vir die deur gaan oopmaak en hom achteraan toe maak. Goed, die, jy weet, behalwe vir die katoenbedrijf, is daar enig iets anders wat jy sê, wat jy moes uitsonder, in termen van die bedrijwe met betrekking tot die landbousektor? Ja, ek is, ons bly maar allemaal bekommerd oor wat hulle in Engels noem expropriation without comprehension. Ach, ek bedoel, compensation, maar dit is precies diezelfde ding. En, ek moet nou eerlijk wees, ek is bekend as optimist, maar niemand gaan my oortuig dat meneer Ramaphosa in sy kabinet so onnoosel is, dat hulle nie weet, dat die rede waarom Venezuela en Zimbabwe baie nabij aan mislukte state is, is weens die nationalisering van grond en ander vorme van, jy weet, die verwijdering van grondwetlike verskansing van eiendomsreg. En ek wil graag die besigheidskamer, van landbou aanhaal, Agbus, Dr. John Purchase, en Mandela Sisulu, ek vertrou hulle mening. En hulle het gesê dat hulle is 100% gekant, ten die wijziging van die grondwet, en hulle motivering daarvoor is dat vir hierdie land om te ontwikkel en te groei en genoeg kos te hê, moet die beskerming van eiendomsreg grondwetlik in plek wees, en dat moet nie aangetoring word nie. So hulle moet baie vinnig nou sê, oké, ons gaan afdeling 25 gaan ons nou as volg bewoord, want hy is baie onduidelik, en hy is vreeslik vaag, en hierdie stadium sê hulle kan dalk grond vat teen 'n afslag. Nou wat is afslag? As jy een koop en een verniet kry, is jou afslag 100%. So dit is ontsettend vaag, en hulle sê dat as die openbare belang baie sterk is, nou, hoe meet jy die openbare belang? Wie is die openbare belang? So hulle moet nou sê, oké, hier sit Suid-Afrika's regering met 22 miljoen hektaar, wat hulle besit, ons gaan daar begin. En dan moet hulle baie duidelik sê, as jy een stuk grond het, en hy word productief aangewend, en dit beteken dat daar is een gebouw op, daar is miskien 3 hoenders op, solank hulle eiers lê, of jy wil iets doen daarmee, productief, en jy het 'n plan op die tafel, sal ons nooit in der ewigheid aan hierdie grond vat nie. Want dit is die enigste manier waarop kapitaalvorming, belegging in nuwe productieve productievermoe, waarop dit weer sal groei na die, soos wat het moet groei. En die korrelatie tussen kapitaalvorming en ekonomiese groei is amper 1-1. En die president weet dit. En so, as hulle net hierdie struikelblokke die pad uit kan ruim, dan kyk ons, hierdie jaar is maar een jaar van consolidatie, miskien 1,5% groei as ons gelukkig is, maar volgende jaar, van die business bewe, dan gaan die ekonomie groei. Mense moet net op emigreer, bly nou, hou net so 'n bietjie uit nog, en ek sien op Twitter almal gaan net waai nie. Ons gaan voor by vanoggend se ekonomiese gesprek oor die onlangse staatsrede deur president Ramaphosa hier op die Groot Ontbyt, en ons het vir Dr. Rudolf Botha, ekonomiese raadgewer van die Optimum Beleggingsgroep hier by ons in die ateljee, weer eens welkom. Dankie. Goed, ek hoor van 'n paar mense wat sê, ons sou graag dit wou hoor, of ons sou graag dat wou hoor, maar is daar enige ernstige gebreke in vanjaar se staatsrede, na jou mening? Ja, dit is maar die gewone probleem, in die sin dat, wat party van die aspekte betref, is daar nie genoeg besonderhede nie, so dit is soos 'n wenslysie, ek sal graag dit wil hê, en dit, dat wil hê.
maar die aankondiging oor die nuwe stad. Ja. By naby Lanseria. Dit is ongelooflik. Ek meen dit kan gebeur. Ek dink persoonlik dit kan gebeur. Dit gaan baie lank vat met vir die regering om 'n stad te bou. Hulle moet maar eers probeer met dorpe net reg te maak. Ja. Maar in 'n mens moet dit uit die afnetsaak uit jy weet in of baie naby in Gauteng doen want dit is maar waar waarskynlik meer as 40% van Suid-Afrika se BBP gegenereer word. Dit is ons wat as die Engelse noem sê die Big Apple, nie net van hierdie land nie, maar van hierdie kontinent. En verlede jaar het hy gesê dis 'n droom van hom en toe was daar nou vreeslik baie kritiek, jy weet, en so aan. En nou het hulle gekom met daadwerklike planne. So ja, die staatsrede is nou nie die plek om al die besonderhede te verskaf nie en my raad aan mense wat 'n bietjie ongeduldig is of wag vir meer besonderhede is, moenie oor 'n week van nou af die bietjie meer as 'n week vanaf die begrotingsrede misloop nie, want hy was soos 'n senter wat nie graag getackle wil word nie, want hy die hele hy het hom so 'n paar keer daai bal aangepas na Tito Mboweni. So, en ek neem aan dat Tito Mboweni geweldig nou saam met die president werk en sy baie bevoegde span met nasionale tesorie. So daar sal baie besonderhede nog daar uitkom en hopelik sal dit vir Moody's tevrede stel, want Maartmand natuurlik is 'n groot maand vir ons. Want dan gaan Moody's nou 'n besluit neem en ons kan miskien nou nader in die tyd weer gesels, want ek glo dat daardie effek op ons ekonomie is in 'n baie groot mate reeds verdiskonteer. So ons het nie so baie om te vrees wat dit betref nie. Ons moet nou net begin om hierdie projekte waarvan ek praat en ons baie van hulle is tasbare projekte wat binnekort die lig gaan sien, dat ons dit nou net in werking stel. Ja. Nee, ek wou iets gevra het, ons het geantwoord, want ek wou gevra het, weet, was daar samenwerking, want ek dink nou dan het die Tumboweni bietjie verras gelyk, maar ek dink die antwoord is daar, ek dink hulle werk baie nou saam, al twee is ekonomies ingestel. Ja. Ja. Dit was dalk 'n poging geweest om ons nieuwsgierig te maak oor die begrotingsrede. Want ek was ook nogal verbaas met sy verbaasde reaksie daai paar kere wat president Ramaphosa wel na hom verwys het. Wat sy nog ingesluit kon gewees het ten einde die kwessie van werkloosheid aan te spreek, want dit bly 'n baie groot probleem veral onder die jeug. Wel, jy weet daar is soveel maniere om hierdie ekonomie te laat groei en die werkskepping te bevorder en ek moet sê voordat ek vergeet, sy erkenning dat jeugwerkloosheid is 'n krisis. Hy het in soveel woorde gesê, dit is ons enkel grootste probleem. En ek moet nou eerlik wees, as ons nou opname onder ons kykers en luisteraars doen, dan is ek oortuig daarvan, hulle sal met my saamstem. En hy het 'n hele paar maatreëls in hierdie verband aangekondig, maar dit is nog 'n klein bietjie vaag, die dienste kantoor wat hy wil oopmaak. En het lyk vir my asof hy 'n situasie wil bereik waar iemand wat nou 'n jeugdige is, wat nie 'n werk het nie, na 'n plek toe kan gaan, 'n fisieke plek, of miskien selfs elektronies, nou kontak kan maak, en dat daar vir die mense hulp verskaf kan word in terme van opleiding, in terme van vaardigheidsontwikkeling uit die afwesigheid uit, en hier en daar ook die geleentheid om in 'n bepaalde ontwikkelingsprojek by 'n ontwikkelingsprojek betrokke te raak. Dit klink vir my, want daar was nie duidelikheid daaroor, maar ek klink vir my amper ietsie soos, sê maar as mens ry nou na Brits toe, hulle noem het maar die Beng, maar dit reik maar dieselfde. Jy weet, met die riool wat al lank al stik, dit is baie jare lang. En dit is absoluut vieslik. Daar is dele van Bloemfontein, as mens inkom van die N1 af, en jy wil lughawe toe gaan, dan sien jy hierdie nationale blom van ons. Dit is nou die sakkies, die plastiek sakkies in die hakensteekborste. Dit is so vieslik. Jy weet, wat moet toeriste dink van ons? Ja. Nou, as jy so spannetjie van hierdie mense kan kry, groot, baie spanne, en hulle kan Suid-Afrika begin skoonmaak, en vir mense net 'n bietjie kultuur van netheid, en kom ons pas ons erfenis op in Suid-Afrika. Jy kan geweldig baie werk skep, en hierdie mense sal vir appel en ei werk, solank as wat jy hulle uit die klauwe van Kusatu hou. Jy weet, in weg van die minimumlone, en so aan, maar dan het hulle daarom iets om hulle mee bezig gehou, tot daar iets beters uit die aard van die saak te kom. Goed, ons wil jy nie kort knip nie, maar baie dankie dat jy vanoggend jou insig met ons kom deel het. Dit was dan Dr. Roelof Botha, ekonomiese raadgewer van die Optimum Beleggingsgroep. Dankie. Maar ons dink, ons sal die dokter definitief terugnooi vir 'n langer gesprek na die begrotingsrede. Definitief, kan ons miskien nou 'n bietjie 'n paneel hou, een paar manne, want dat is ordentlik tyd het. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aan deur op die rooi subscribe knopie te druk. Yo! Woo! Woo!